Liewe gemeente, baie hartlik welkom by ons erediens vanoggend. My tema gaan in die besonder oor 'n erediens en dat ons 'n erediens in ons huise het, want dit gaan oor die heerlikheid van God. Kyk, luister en beleef hoe dat die Here ons groet in ons ontmoeting vanoggend. Genade en vrede van die Drie-enige God, van Hom wat is en wat was en wat sal kom. En van die sewe geeste wat voor sy troon is, dit wil sê van die volheid van die Heilige Gees. En van Jesus Christus die geloofwaardige getuie, die eerste, die belangrikste wat uit die dood opgestaan het en die heerser of die koning oor die konings van die aarde. Amen. Ons skrifgedeelte vir oggend is Openbaring 21 vers 9 tot 27. En ek gebruik 'n beeld om Openbaring verduidelik en dit is die van 'n skildery en dat ons instap in hierdie skildery en kyk wat Jesus aan ons openbaar. As jy nie van tevore preeke uit Openbaring gehoor het nie, dan gaan jy nog steeds vergonse preek kan volg. Dit gaan niks afbreek doen daaraan nie. Dit is so goed as om voor Rembrandt se Nagwag te te staan een van sy bekendste skilderye en dan wil jy tog nie vir jouself vra maar hoekom het ek nie die voorages gesien nie en ek gaan hierheen kan verstaan as ek nie die voorages kan sien nie. En dit is so belangrik om vanoggend voor hierdie skildery saam met my uh, te staan want hierdie skildery gaan oor jou en oor my. Hierdie skildery gaan oor die kerk. So dis 'n baie besonderse 'n uh, skildery en dit is ook baie van toepassing op ons en hier spesifiek in die tye waarin ons leef. Ek gaan praat oor drie gedagtes oor die heerlikheid van God, oor die volledigheid van ons fellowship met God, ons koinonia, ons gemeenskap met God en ook dat ons God moet verheerlik. Die heerlikheid van God, ons volledigheid van ons fellowship met God en dat ons God moet verheerlik. So stap saam met my in in hierdie skildery in Uh, er kan net die eerste twee verse van Openbaring 1:21 uh, uh, ook uh, met jou doen en dan nooi ek jou jy kan jou Bybel oopmaak by vers 9 tot 27 of net uh, luister hierna en saam met my in hierdie skildery instap. Die eerste twee verse van Openbaring 1:21, toe het ek 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien. Die eerste hemel en die eerste aarde het verdwyn en die see het nie meer bestaan nie. En ek het die heilige stad Die nuwe Jerusalem van God af uit die hemel sien afkom. Die stad was gereed soos 'n bruid wat vir haar man versier is. En hoe lyk like 'n bruid wat gereed is? Hoe gaan ek en jy lyk like as ons gereed is om Jesus te ontmoet? En hoe is hierdie bruid versier? Dit sien ons van vers 9 tot 27 waar die bruid weer aan die aan die orde gestel word. Toe het een van die vers 9, toe het een van die sewe engele wat die sewe bakke het waarin die sewe laaste pla was, gekom en met my gepraat. Kom het hy gesê en ek sal so vir jou die bruid wys, die vrou van die lam. Toe as ek deur die gees meegevoer en die engel het my na 'n groot hoe berg toe geneem en vir my die heilige stad Jeruselem gewys wat van God af uit die hemel uitkom. Die stad het die heerlikheid van God. Hier is ons tema Die stad het die heerlikheid van God. Sy glans is soos die kosbaarste edelsteen, soos kristal, helder opaal. Die stad het 'n groot hoë muur met 12 poorte gehad. En by die poorte was daar 12 engele. En op die poorte was daar 12 name geskrywe, die name van die 12 stamme van Israel. Aan die oostekant was daar 3 poorte, aan die noordekant 3, aan die suidekant 3 en aan die westekant 3. Die stad het ook die die mure het ook 12 fondamente gehad. En daarop was ook 12 name geskrywe, die name van die 12 apostels van die Lam. Die engel wat met my gepraat het, het 'n goue meetstok gehad om daarmee die stad self, sy poorte en sy muur te meet. Die stad is vierkantig, net so lank as wat hy breed is. Die engel het toe die stad met die meetstok gemeet. Die lengte, die breedte en die hoogte daarvan was dieselfde, 12000 kilometer. Hy het ook die muur gemeet. Dit was 144 meter hoog. Die engel het die mate van mense gebruik. Die muur is met opaal gebou en die stad self met suiwer goud wat soos 'n skoon spieël gelyk. Die fondamente van die muur is met allerlei edelstene versier, daar's 12 van hulle. Uh die eerste is opaal, die tweede is saffier, die derde is agaat, die die vierde is uh die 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 vierde is smarag, die vyfde is sardonyx, die sesde is karnieol, die sewende is chrysoliet, die agste is beryl, die negende is topaas, die tiende is grisopras. Die 11de is Jasint en die 12de is Ametis. Die twalf poorte is 12 perels. Elke poort is van 'n parel gemaak. En die strate van die stad is van suiwer goud, blink soos 'n spieël. 'n Tempel het ek nie in die stad gesien nie, want sy tempel is die Here God, die Almagtige en die lamp Die stad het nie die son en die maan nodig om hom te verlig nie want die heerlikheid van God het hom verlig en die lam is sy lamp. Die nasie sal in die stad se lig lewe en die konings verleen luister of heerlikheid daaraan. Die poorte van die stad word gedurende die hele dag nie gesluit nie en daar sal geen nag meer wees nie. En die mense sal die luister, dit is die heerlikheid en die rykdom van die nasies daarheen bring. Niks wat onrein is en niemand wat iets losbandigs of vals doen sal daarin kom nie net hulle wiese name in die boek van die lewe die boek van die lam geskrywe staan. Jesus ons Here, my gebed is dat U ons sal voorberei deur hierdie boodskap vanoggend en ons sal versier ons wat deel van die bruid is vir die dag wanneer ons U en al U heerlikheid gaan ontmoet. Ek bid saam met Paulus in die woorde van Efesiërs 1 dat U ons geestes oë so sal verhelder dat ons sal weet hoe hoe groot die rykdom is van die heerlike erfenis wat U vir ons bestem het. Amen. Drie gedagtes: die heerlikheid van God, die volledigheid van ons fellowship en hoe dat ons God self moet verheerlik. Voordat ek hierdie Hierdie skilderye met jou gaan deel in hierdie eh uh, toerustingskamer vir die Koninkryk vir ons lewe in die Koninkryk wil ek graag 'n beeld gebruik. Ek het hier 'n fotoalbum van myself van eh uh, graad 2 eh uh, en jy hoef my nou nie op hierdie foto te sien nie. Eh uh, ek weet nie hoekom my fotoalbum by graad 2 eh uh, begin het. Daak het ek ehm um, eh uh, so goed gedoen op kleuterskool dat ek in graad 2 kon aangaan. Dis die waarne ek ek was nie eers op kleuterskool gewees nie. Um, maar die foto wat ek eintlik vir jou wil wys is hierdie foto van my ook uit gra in graad 2 en met hierdie foto het ek so 'n 'n sny op my linkerwang opgedoen. Want my oom het my gejaag. Uh ons het 'n speletjie gespeel en dit was op die plaas gewees en toe hardloop ek in die toe hardloop ek in die doringdraad vas. Nou dit is 'n Ek ek kan nog onthou hoe dit gevoel het. Ek onthou daai spesifieke gebeurtenis baie goed en ek het was later eintlik baie trots op hierdie sny wat ek hier by my uh by my mondhoek gehad het. Maar nou wil ek vir jou 'n ander uh fotoalbum wys en Cynthia het gesê ek mag hom net vinnig wys anderster uh gaan jy hulle sien hoe oud het ons geword en dit is ons trou album. Nou kan jy nou dink dat daai seentjie met die sny hier by sy mondhoek moes daai foto al gesien het van van die heerlikheid van sy bruid en hoe pragtig sy was en hoe dit my nie sou geinspireer het om uh om my lewe uh, wonderlik te kon leef nie. En dis iets wat openbaring met ons doen. Dit wys vir ons die prentjie van die bruid in haar heerlikheid. En waarheen ons op pad is, sodat ons hiersou in hierdie heerlikheid almag lewe en met hierdie heerlikheid van die Here, want dit is ons tema, almag lewe. En eintlik is hierdie beeld baie eintlik is hierdie beeld baie gebrekkig want Ehm um, dis eintlik 'n ander dimensie. Dit is dis veel heerliker as as 'n troufoto. En dit is ook gebrekkig in die sin dat ek het nie geweet dat ek getroud eers gaan wees toe ek in die doringdraad vasgehardloop het nie, maar die prentjies wat ek vir jou wys in jou toekomsalbum gaan definitief met jou as gelowige gebeur. En daarom is dit is dit dis prentjies wat vas staan en dis prentjies wat jou en my vir hierdie lewe kan eh uh, kan kan motiveer. Maar maar kom ek gebruik 'n 'n beeld wat wat eintlik ek dink nog 'n 'n bietjie duideliker is en dit is die beeld van van die baarmoeder. Ek en jy het 'n naaltjie. Nou ek mag nou nie myne hier wys nie. Ehm um, eh uh, maar ons het hierdie 'n naaltjie want ons was aan ons ma se vas met die naalstring. Dis nie soos iemand gesê het, een van die kleintjies gesê dis omdat so die Here ons kla gemaak het en gesê het juis klaar, juis klaar, juis klaar nie. Nee, ons was binne-in ons ma se baarmoeder en ons het 'n bestaan daar gehad. Ons was rustig geweest. Ons dit was lekker vir ons daar. Um, maar ons kon ons nie indink hoe wonderlik dit sou wees in hierdie lewe waar ons nou is nie. Uh, ek het handjies gehad in die baarmoeder, ek het voetjies gehad, ek het longetjies gehad wat ek nog nie eens gebruik het nie. Maar ek sou my nie kon indink dat ek 'n uh, visstok sou vashou en kan hoeit in 'n rivier, hoe verlang ek nou daarna uh, en 'n vis kon vang nie, byvoorbeeld, of dat ek hier kan staan en dat ek uh, met daai verstandjie wat nog so onontwikkel was uh en met uit my gees uit uh in die teenwoordigheid van die Here met jou 'n boodskap kan deel nie. En en die, ons het drie fases. En ons sien dit in die in die skepping ook. Daar's 'n eiertjie en dan is daar 'n ruspe en dan is daar 'n vlinder. Nou hoekom sal hy sal hy mens nou net twee fases sê? Die fase in die in die baarmoeder en dan ook uh hierdie lewe en dan is alles verby. Nee, daar's 'n vlinder stadium. Daar's daar's 'n stadium waar Daar's daar's fotos in ons fotoalbum wat net amazing is en en wat in 'n ander dimensie is, wat so heerlik is. Maar ons kan daai fotos nou sien. Ons sien dit gebrekkig. Dis eh uh, dis nie prentjies vir ons, maar ehm um, dit bring vir ons 'n werklikheid wat definitief met ons lewe gaan gebeur. En dis wat Openbaring 21 vers 9 tot 27 vir ons wys. Dit sê vir ons waarvoor ons voorberei word. Dit sê vir ons hoe ons versier word vir vir ons ontmoeting hoe ons uiteindelik gaan lyk. So kom ek gaan na 'n uh, na vers 9 toe en ek deel enkele gedagtes met jou. Toe het een van die sewe engele wat die sewe bakke het waarin die sewe laaste plaas gekom en uh, met my gepraat en kom met hy gesê ek sal jou die bruid wys, die vrou van die lam. En so so kom ek vanmôre en ek sê kom, kom kyk. Kom kyk hoe jy gaan lyk. Kom kyk wat is jou toekoms? Ek wil vir jou die bruid wys. Hierdie bruid is ons. Dit is die kerk van Jesus, die verloste kerk van Jesus. En nou is hier 'n baie interessante ding as ons kyk na vers 10. Johannes word hierdie gees meegevoer. Ek sal nou iets daaroor sê, maar die engel sê vir hom kom en ek sal vir jou die bruid wys, die vrou van die lam. Maar wat sien Johannes? As hy hierdie as hy hierdie bruid sien, hy sien nie 'n bruid nie. Hy sien 'n prentjie wat vir hom verduidelik wat die bruid is. Hy sien nie die bruid nie, maar hy sien die heilige stad Jerusalem wat van God af uit die hemel uit afkom. Dis tipies van Openbaring. 'n uh, 'n uh, Ander voorbeeld daarvan kry ons in Openbaring 5 byvoorbeeld, waar uh, Johannes uh, hoor dat van uh, 'n van die, die leeu uit die stam Juda, maar wanneer hy kyk, dan sien hy 'n lam wat verduidelik wat die leeu is. In dieselfde kry ons hier. Die engel sê vir hom, ek wil vir jou die bruid wys, maar wat hy sien is die heilige stad Jerusalem 'n stad wat van God af uit die hemel uit neerdaal. En ek en jy is nie 'n stad nie. Dis 'n beeld wat verduidelik hoe ons gaan wees as bruid. En daarom kan is dit tog onsinnig om hier te dink aan 'n aan 'n werklike stad met goue strate waarin ons gaan loop. Hierdie is 'n prentjie wat vir ons wys wat se heerlikheid ons gaan hê by God is tog nie 'n werklike stad nie. Dit is 'n prentjie wat vir ons van wys hoe die bruid vers, wat versier is lyk. Vers 10 sê, ek is deur die Gees meegevoer. En dit help ons ook om te verstaan wat hier aangaan. In Openbaring 4 kry ons dit ook dat Johannes deur uh, die Gees meegevoer word en by 'n oop deur in die hemel ingaan met ander woorde hy word in 'n ander dimensie ingeneem. Ek vat jou na die na die laaste fotos, die laaste reeks fotos in jou fotoalbum in, maar, maar maar neem in gedagte, hou in gedagte dat dit eh uh, dat ons deur die gees hier meegevoer word, dat ons na 'n ander dimensie toe gaan. En iemand het gesê dis 'n dimensie waar die polisie manne van tyd en ruimte en partymal ook van ons logika uh van hulle pos af is. Dit is net baie heerliker as 'n as 'n stad met goue strate. Dit is 'n dis 'n ander dimensie wat baie meer troosvol en heerliker is as as dit. Um as ons weer na uh vers 9 kyk dan um wil ek net na die eerste reël toe gaan want dit maak vir ons 'n baie uh, mooi ding oop oor die heerlikheid van God en oor wat hierdie prentjie beteken. Toe het een van die sewe engele wat die sewe bakke het waarin die sewe laaste plaas was gekom en met my gepraat. Nou in Openbaring 17 vers 1 kry ons presies dit. Ons kry daar ook een van die sewe engele wat die sewe bakke het en wat vir Johannes sê kom en ek sal so vir jou wys hoe die oordeel voltrek word oor die berugte sedelose vrou. So dis dieselfde engel en dis dieselfde gedagte. Dis twee prentjies wat met mekaar hier, twee skilderye wat met mekaar hier in kontras is. Dis al twee vrouens. Die is een is 'n sedelose vrou. En die ander een is die bruid van Jesus. Die een is die stad Babelon. En die ander een is die hemelse Jeruselem. Ek en jy kan in ons laaste prentjies van ons album kan ons of deel wees van die berugte sedelose vrou van Babelon. En daar is mense wat hierdie verskriklike prentjies in hulle albums het of ons kan deel wees van die bruid van die van die nuwe Jeruselem. Kom ek wys net vir jou 'n paar punte wat die kontras uitbring tussen hierdie twee foto sodat sodat jy jy en ek opnuut ons lewe oorgee aan Jesus en sê Here ek wil deel wees van die bruid. Hierdie is die foto's in my album waarmee ek assosieer. Daar is Babelon en daar is Jeruselem. Wanneer die eerste eh die eerste keer as die engel vir Johannes die die berigdesedelose vrou wys, dan vat hy hom na die woestyn toe. Nou vat hy hom punt 2 daar eh op die op die skerm, vat hy hom na hoë berg toe. Die volgende punt is vir my eintlik die heel interessantste. Die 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 stad Babel hou verband met Babel en met die toring van Babel. Daar's 'n woordspeling tussen die name. En in Genesis 11 vers 5 en vers 7 lees ons daarvan dat die mense, en dis die preentjie van die valse kerk en die kerk van die anti-kris, eh dat die mense hulle self verhef het want hulle wou, onthou ons praat van die heerlikheid van die Here, hulle wou hulle self verheerlik. En hulle wou 'n toring bou wat tot aan die hemel reik. En dan lees ons twee keer hier, in Genesis 11 in vers 5 en in vers 7 dat God moes afkom So goddelike sarkasme. Hy moet afkom om te kyk na hierdie toring wat hulle bou wat tot aan die hemel reik, en hy moet afkom om hulle taal te verwar. Maar dit is in kontras met hierdie bruid, hierdie eh uh, heilige stad Jeruselem wat van God af uit die hemel uit afkom. Johannes moet op 'n hoë berg wees sodat hy hierdie prentjie kan sien wat van God af uit die hemel uit afkom. Sien die mens se heerlikheid is van onder na bo en dit is dis lagwekkend teenoor God se heerlikheid wat van bo na onder kom. Ek en jy gaan deel wees, dis die 4de uh, punt op die slide. Ons gaan deel wees van oordeel, uh Babylon of ons kan deel wees van van die mag van God se genade. Dit is wat wat in ons wat in ons albums is. Kom ons kyk na vers 11. Die stad het, want ek is heeltyd besig om te praat. Dis ons tema hier vooroggend, die heerlikheid van God. Die stad het die heerlikheid van God. Sy glans is soos die van die kosbaarste edelsteen, soos kristalhelder opaal. <coughs> Waarom praat Johannes hier van kristalhelder opaal? Want dit is die kosbaarste edelsteen waarvan hy geweet het en dis wat hy sien in hierdie in hierdie visioen van hom. <coughs> en uh dit simboliseer die heerlikheid van God. <coughs> Ekskuus tog. Ons kry dieselfde En Openbaring 4 vers 3 en daar kan ons baie duidelik sien dat hier oor die heerlikheid van God gaan. Daar gaan Johannes ook word deur die Gees meegevoer. Hy, hy en hy, dan sien hy God op die troon en daar staan daar sy voorkoms was soos opaal en karnieul. Dit staan ook hier in vers 11. Dis die heerlikheid van God. In vers 18 uh, lees ons dat die muur om die stad is van opaal gebou. Met ander woorde die stad word beskerm. Die stad word omring deur die heerlikheid van God. Die uh, edelstene wat die fondasie van die muur versier, die eerste van daai 12 is ook opaal wat sê vir ons hierdie gaan ook oor die heerlikheid van God. Alles in hierdie gedeelte gaan oor die heerlikheid van God. Dis die dis die suiwer goud wat blink. Alles daarvan gaan oor die heerlikheid van God en ook dat sy heerlikheid die stad verlig. Die stad het die heerlikheid van God maar onthou wat simboliseer die stad dit simboliseer jy en ek dis daai laaste foto's in ons fotoalbum dat ek en jy is op pad daar na toe ons het reeds die heerlikheid van God maar dat ons die volle heerlikheid van God binne in ons gaan hê en dit is wat ons so kan motiveer in ons lewe hier met al sy uitdagings dat ek nou reeds die heerlikheid van God in my het en dit gaan net toenemend kan toeneem in Jesus. In the new creation the people themselves will be both the city and the temple, sê Biel. Die stad het die heerlikheid van God. Dink net bietjie saam met my oor wat dit beteken. In Openbaring 1:12 en 13 het Johannes hierdie Hierdie stem gehoor soos die geluid van 'n trompet en wanneer hy omdraai om te sien uh, wie met hom praat, dan sien hy die verheerlikte Jesus wat tussen die wat tussen die sewe kandelaare, dit is die sewe gemeentes wandel. Daar sien ons al dat die verheerlikte Jesus in die midde van die kerk is. So begin Openbaring en so eindig hy. Hierdie stad, hierdie bruid het die heerlikheid van God. O amazing is dit. In 1 Konings 8 vers 11 lees ons dat dat Salomo uh, sy tempel gebou het en dat hy die tempel inwy en dan kom daar 'n wolk in die tempel in God se teenwoordigheid soos die wolkkolom en dan is die heerlikheid die doxasie die Griekse woord en in Afrikaans word dit ook hier as luister vertaal so magtig in haar tempel dat die lewiete nie hulle erediens kan doen nie. Ehm in en hierdie prentjie wat ons hier sien is is dat daai baie groter heerlikheid as dit binne in my en jou gaan wees. Haggai 2:8 tot 9 praat van die nuwe tempel wat gaan kom in die plek van die ou tempel en geen en en sy heerlikheid gaan groter wees as die vorige tempel, groter wees as die tempel van Salomo. Nou daar was nooit weer 'n tempel wat sy heerlikheid groter was as Salomo se tempel nie, behalwe hierdie tempel. Hierdie heerlikheid van God wat so groot is. Dis Dis mynt boggle om te dink dat ek die heerlikheid van God in al sy glorie binne in my gaan hê. Dis baie meer as net 'n stad met goue strate waarna ek kan loop wat dit simboliseer. Kolossense 3 vers 11 sê dit sê dit baie mooi. Hier is dit van geen belang of iemand Griek of Jood is nie, maar hier is Christus alles en in almal. Dis waar hy in ons op pad is. Efesiërs 2 vers 20 tot 22 sê, uh word daar vir die heidene gesê, vir die Efesiërs gesê. Julle is 'n gebou wat opgerig is op die fondament van die apostels en die profete, 'n gebou waarvan Christus self die hoeksteen is. Uh en en uit uit hom sluit die hele gebou saam, saam. En hom sluit die hele gebou saam en verrys dit tot 'n heilige tempel vir God, in wie julle ook opgebou word as 'n geestelike huis waarin God woon. Dis waaroor dit hier gaan en ek wil jou oproep in hierdie tyd om bewus te word van die magtige heerlikheid van God. Waar jy dalk vasgedruk voel, waar jy voel maar ek het shame in my lewe en daar is soveel dinge wat die Here nie verheerlik nie. Die Here sê skep moed, jy het my heerlikheid. Bely jou sondes voor my. Jou selfverheerliking, jou toring van Babel pogentjies en dit verheerlik Jesus aan die kruis. Wanneer ons sy genade vir ons toe eien en en die heerlikheid van God deur die gees in ons toeneem. Vers 12 verwys na hierdie heerlikheid word net groter en wonderliker in die gedeelte na die 12 stamme van die volk Israel. Die stad het die mure 12 poorte gehad en uh, op hierdie poorte is die naam is die name geskrywe van die 12 stamme van die volk Israel en dan het die uh, muur van van hierdie stad het ook 12 fondamente En op hulle is ook name geskryf die 12 apostels van die Lam. Wat beteken dit? Wel, ehm um, ons kan hier sien dat die 12 apostels van die Lam is verbind aan die Lam. Dit gaan oor Jesus en sy heerlikheid. En hier is die interessante ding. Die Ou Testamentiese kerk, die 12 stamme van die volk Israel, is gebou op die fondament van die Nuwe Testamentiese kerk van die 12 apostels, nie andersom nie. Wees daarom baie versigtig vir mense wat 'n tipe verheerliking van Jode hier en in openbaring inbring. Uh die Jode is net soos ons deel van God se uh van God se ryk, maar die een volk is nie belangriker as die ander volk nie. Inteendeel, hier is die Ou Testamentiese kerk gebaseer, gebou op die fondament van die Nuwe Testamentiese kerk, maar dit gaan dit gaan oor die Lam. En hy is die fondasie en die 12 apostels is hier naaste aan hom. Maar dis nie dis nie heeltemal die punt hier nie. Die punt hier is Hierdie 12 stamme van die volk Israel moet saamgelees word met die 12 apostels van die Lam. Dit beteken die hele kerk. Die ganse kerk is daar. Die kerk van die Ou Testament. Al die gelowiges daar, Elia, Moses, almal. En die kerk van die Nuwe Testament. En dit is 'n multikulturele kerk. Dit is God se mensdom wat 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 hier vergader is, dis die nuwe kerk. In in hierdie nuwe bruid is daar's geen oop plek nie. Daar's niemand wat laat is nie. Daar's daar's nie plek vir nog een nie. Almal is daar. Dit is dis wat ek die tweede punt hier noem dis volmaakte fellowship met God. Dis 'n volmaakte lewe binne in die heerlikheid van God. Die Griekse woord is koinonia waar ons in gemeenskap van Vader, Seun en Heilige Gees kan lewe en dit is volmaak. Dis dit, dit is 12. Waarom word 12 uur gebruik? 12 12 is 3 x 4. 3 is God se getal, Vader, Seun en Heilige Gees. 4 is die mense getal en uh, uh, want dit is die vier hoeke van die aarde noord, suid, oos en wes. Uh, en hier is dit 4 x 3. Hier sien ons dat hemel en aarde bymekaar is. Dis 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Dis 12. 12 wat oral in hierdie gedeelte gebruik word. Of dit nou die meting van die Uh, van die allerheiligste waaroor ek nou iets wil sê of die 12 edelstene, 12 stamme, 12 apostels. Wat is die betekenis daarvan? Alles ondersteun dit, 'n nuwe hemel en nuwe aarde waar alles bymekaar is, waar dit volmaakte fellowship is. En ek wil dit graag vanmore beklemtoon. En dit baie keer lê ons fellowship hier skade. Ons die gemeenskap van die gelowiges lei skade. Maar uh, ons is hier in 'n erediens. Ons besig om God te verheerlik. Ons luister na sy woord. Hy versier ons. Hy berei ons voor. Uh, en wanneer dit sleg gaan met ons fellowship, bely dit. Bely dit teenoor God, bely dit teenoor mekaar en weet dat ons op pad is na volmaakte verhoudinge, vermaakte verhoudinge met mekaar en en met God. Um, In vers 15 staan daar 'n vreemde ding, die engel wat met my gepraat het, het 'n goue meetstok gehad om daarmee die stad self sy poorte en sy muur te meet. En dit het ek het um dit het te maak met hierdie fellowship wat ons binne in die heerlikheid van God het. Um maar hoekom moet dit gemeet word? Wel, as iets afgemeet is, dan is dit ondeurdringbaar en is veilig, dis afgemeet. Ek het gewonder hoe gaan ek dit vir jou Uh met watter so beeld kan ek dit vir jou verduidelik? En toe vra ek vir Here, hy moet vir my wys en toe loop ek in die maand in my tuin en toe dink ek, maar jy's al 'n lekker dom. Hier is jy by presies dit. Ek is besig om te loop in my afgemeete stukkie erf wat vir my kosbaar is. Daar's my uh willow leufboom wat ek geplant het in die rivier- vaderlandswilg en daar's 'n braaiplek wat ek self gebou het en dit is net my en my gesin sinne. Dis 'n afgemeete Dis my stukkie hier op die aarde. Die bierman mag hier oor die muur klim en sommer by my braaipad uh, gaan sit nie. Ehm um, want dit is dis myne en dit bring vir ons die punt dat hierdie hierdie koinonia, hierdie fellowship met God is baie persoonlik ons sinne. Ons gaan dit self ervaar. Dit is ons sinne en ons kan dit nou alreeds ervaar. In Psalm 16 staan daar die mooi woorde vers 6. E 'n Pragtige deel is vir my afgemeet. Die ou vertaling sê die meetsnoore het vir my op lieflike plekke geval. En dis 'n Psalm wat deur die Leviet geskryf is, namens Dawid. Uh vir Dawid of Dawid het gebruik gemaak van die Leviet en die Leviet het nie eiendom hier op aarde gehad nie, want God was sy eiendom. En dis hoekom hy kan sê 'n e pragtige deel is vir my afgemeet, want God self is vir hom afgemeet. Dit is dit is die troos wat wat ons het. Ek hoop jy is nog by my. Ek het gepraat van van die heerlikheid van God wat op soveel maniere in hierdie gedeelte uh, vir ons geillustreer word. En ek het in die tweede plek gepraat van van die uh, van die, uh, van, die uh, van die fellowship dat ons deel is van hierdie gemeenskap van Vader seën en Heilige Gees en dat dit persoonlik vir ons afgemeet is dat dit ons syne is. Dit word saamgevat terwyl ek dit nou saamgevat het deur die gedeelte self. Vers 19 sê die fondamente van die stadsmuur is met allerlei edelstene versier en daar's ook 12 van hierdie edelstene wat ook oor die heerlikheid van God gaan want die eerste steen is ook opaal. En hierdie 12 edelstene kom ooreen kom grootliks ooreen met die edelstene wat die kosbare stene wat die hoëpriester op sy borsplaat gehad het. En baie belangrik die borsplaat was 44. Onthou dit 'n bietjie want ek wil net aangaan na die volgende vers toe of na vers 22 toe wat sê 'n e tempel het ek nie in die stad gesien nie want sy tempel is die Here God die almagtige en die Lam. Wat beteken dit? Elders in Openbaring het ons 'n tempel in die hemel gekry. Daar's klop verwysings na 'n tempel in die hemel. En nou sien Johannes nie 'n tempel nie. Hoekom nie? Want wat hy nou sien is die vervulling van al daai hemelse tempels wat hy in die ander skilderye gesien het. Hier is tog 'n tempel as ons mooi like, kyk na hierdie vers. Vers 22 sê 'n e tempel het ek nie in die stad gesien nie, maar jy is 'n tempel want sy tempel is die Here God die almagtige en die Lam. So jy is 'n tempel. Die tempel is die Here God die almagtige en die Lam. Maar wag so 'n bietjie. Ons het gehoor ons is die tempel. Ons het gehoor ons is die stad Ons is die gebou van God. Ons is gevul met die heerlikheid van God en nou staan hier die tempel is die Here God die Almagtige en die Lam. Kan jy sien hoe close hierdie fellowship is, hoe hierdie beelde in mekaar gaan? Ons het nie net die heerlikheid van God binne in ons nie. Ons is nie net sy bruid wat soos 'n nuwe Jerusalem is wat 'n tempel is tot eer en verheerliking van die Here nie. Ons is ook binne in die Here wat ons tempel is. So Ek is tempel van die Heilige Gees. Maar ek is ook binne in die Almagtige God wat my tempel is. Dis volmaakte fellowship. En daarom sê ek hierdie prentjie vat dit so mooi saam. Daarom het die stad die heerlikheid van God en is die heerlikheid van God alles en in almal. Is dit net hier oorweldigend. Ek het gesê hou so 'n bietjie vas oor die borsplaat van die priester en van die stene uh in in dink 'n bietjie aan die afmetings van hierdie van hierdie tempel. Johannes doen groot moeite om vir ons te sê dat die stad is vierkantig, net so lank as wat hy breed is en dan sê hy hierdie stad is 'n cubic square, 'n um, 'n uh, kubieke vierkant. Waarom is dit so? Hoekom is hy 12000 by 12000 by 12000 by 12000 12 kilometer? Want dit was die afmetings 'n kubiek skweer nie nosten by so groot nie, maar van die allerheiligste. Die tempel in die Ou Testament was die voorhof, die heilige en die allerheiligste, maar die allerheiligste was ook 'n kubieke vierkant. Soos hierdie kubus blokkies waarmee ehm um, waarmee dalk al gespeel het. So, dit is die allerheiligste en die allerheiligste is daar waar God in sy heerlikheid woon. En daarom is die priester se borsplaat ook 'n 'n kubiek, 'n vierkant. Uh, en op dit is die 12 stene want wanneer hy in die teenwoordigheid in die heerlikheid van die Here instap dan vat hy die volk met hom saam wat verteenwoordig word deur hierdie edelstene wat hierdie borsplaat versier dit gaan selfs so ver terug en dit lê in Openbaring 22 as die tuin van Eden want volgens Joodse geskrifte is die tuin in Eden ook hierdie cubic square hierdie aller Heiligste. Dis een prentjie wat alles hier tot vervulling kom in Openbaring, in Openbaring 21. Die prentjie van die Allerheiligste dat ek en jy binne in die teenwoordigheid van die Allerheiligste God is en dat die Allerheiligste God binne in ons is, want hy is ook ons tempel. En daarom het ons volmaakte fellowship met hom. Niks wat onrein is, kan kan daar inkom. Net vroeg my by die laaste gedagte. Uh ons is deel van die heerlikheid van God. Ons is deel van die fellowship uh met God, maar God moet ook verheerlik word en daarom het ek gesê erediens is virmore belangrik want erediens bring eer aan die Here. Vers 24 sê die nasie sal in sy stad se lig lewe en die konings van die aarde verleen luister. Dis dieselfde woord, die Griekse woord doxae of heerlikheid wat in die uh, Griekse vertaling van die Ou Testament gebruik word vir daai heerlikheid in Salomo se tempel en wat hier elders gebruik word vir die stad het die, die heerlikheid van God. Nou lees ons die nasie sal in die stad se lig Hoekom lewe. Hoekom leef hulle in die stad se lig? En wat is hierdie stad se lig? Die stad het nie die lig van die son of die lig van die maan nodig om hom te verlig nie. Want die heerlikheid van God verlig hom en die lam is sy lamp. En hierdie nasies, die gelowiges uit elke volk en taal en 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 nasie, hulle leef in die stad se lig. Maar dis nie dit nie. En die konings van die aarde verleen heerlikheid daaraan. Uh en vers 26 sê die mense sal die heerlikheid, die luister en die rykdom van die nasies daarin bring. Wat beteken dit? Dit beteken hierdie mense vir om deel al die gelowiges vir om deel van die heerlikheid van God. Dit beklemtoon dat As hierdie versie sê vers 11 sê die stad het die heerlikheid van God, dan gaan dit ja daaroor dat ons deel het aan die heerlikheid van God. Maar dit gaan nie oor ons heerlikheid in die eerste plek nie. Dit gaan daaroor dat God verheerlik word deur ons lewe dan dat dit julle vertrekpunt van ons lewe moet wees. Die mense sal die luister en die rykdom van die nasies daarheen bring. Ons gee ons lewens aan God as 'n as 'n heilige offer wat vir hom aanneemlik is. Ons verheerlik hom. Ons is sy kosbare besitting, sy bruid. Ons word versuur, maar hoe word ons voorberei? Deur hom hier te verheerlik. Hoe belangrik is dit dat dit begin nie eendag nie. Maar dit bring by my nou die vraag as ek so mag deel nou al in die heerlikheid van God wat in volmaaktheid gaan wees. Ek het daai foto in my album en ek is deel van die fellowship van God, dan moet ek hom verheerlik deur belydenis en deur bekering, deur deur sy Gees se werk in my in my lewe te volg, deur in sy fellowship te lewe. En dan verstaan ons dat die stad die heerlikheid van God het, die heerlikheid van God, die heerlikheid wat aan God behoort en jy en ek behoort aan hom. Hierdie gedeelte eindig deur te sê niks onreins en niemand wat iets losbandig of vals doen nie. So moenie 'n leuns lewe nie. As jy kompromieë maak, gaan bely dit voor die Here. Moenie wêreldstelsels wat al hoe meer in plek gaan wat die verheerliking van die mens nastreef navolg nie. Maar kom in opregtheid na die Here toe. Want wie is in hierdie stad uiteindelik mense wiese name in die boek van die lewe die boek van die lam geskrywe staan ek wil weer uh, my album uh, vat om dit net vir jou te te illustreer as hierdie die, die boek van die van die lewe is dan het ons vanmôre gesien dat ons het 'n verlede ons het een, ons het 'n verlede en uh, hier is al die hier is al die fotos van my verlede En volgens Efesiërs 1 is dit eintlik nog heerliker as dit want voor die grondlegging van die aarde af voor die skepping van hierdie wêreld af het God my al uitverkies om heilig en onberuslik vir hom te wees. My fotoalbum gaan ewig, gaan na ewigheid terug. En nou is ek in Jesus. Dis die boek van die lewe, die boek van die lam. En hier is die toekoms wat vir my voorlê. Die volmaaktheid waarvan ek gepraat het. Maar nou leef ek reeds en mag ek reeds leef in die heerlikheid van God in die volmaakte fellowship met God. En en dit is die dis die prentjie van van die boek van die lewe. Bid saam met my in die woorde van 2 Korintiërs 3 vers 18 dat jy en ek deel sal wees van hierdie heerlikheid van God. Here, ek bring elkeen wat na hierdie boodskap luister na U toe. Ons bring ons self na U toe as as lewende en heilige offers wat U wil verheerlik. Ons bely onsself verheerliking, ons gebrek aan on fellowship, ons sonde, bely ons voor U, Here, en ons weet dat U verheerlik wanneer ons dit bely. Want U het dit vergewe en deur die kruis uitgewis. Ek bid, Here, vir die werk van die Gees in ons harte. Ons almal dat ons almal die heerlikheid van die Here sal weerspieel. En ek bid dat ons al hoe meer verander sal word om aan die beeld van Christus gelyk te word. Ek bid dat die heerlikheid wat van ons uitstraal, steeds sal toeneem en dat U dit sal doen soos U in U woord sê. Dit doen die Here wat die Gees is. Geliefdes, bly in gebed en ontvang hiermee die seën van die Here en gaan leef in die heerlikheid van die Here tot verheerliking van die Here in die fellowship met Vader, Seun en Heilige Gees. Jy sal kan want die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die innige gemeenskap, die fellowship met die Heilige Gees, die Here wat die Gees is, is en bly met jou. Amen.